5. Dis 2 met Ek sweer op Groot FM 90.5. Ons vat dit terug na 2016 toe, toe hierdie tune uitgekom het, en ook 2014, Straatligkinders se Terug in Tyd treffers se Plaasvervanger. 20 minute oor 8, tyd vir goeie musiek en lekker chats. Saam met my in die ateljee vanaand. Nou, ek moes wiskunde gedoen het van wanneer laas hy in my ateljee was. 2023. Ja. Tuis Nortjie, hoe gaan dit met jou, mens? Nee, dit gaan heel goed, dankie. Dankie dat ek weer hier kan kom kuier by julle. Dankie vir jou. Dankie dat jy my gekies het Dit is 'n groot plesier. om jou storie te kom deel. So, ek wil eers 'n bietjie praat groei. Die eerste keer en ook die enigste keer wat jy by my kom kuier het, sies vir jou, Ek is jammer. was toe jy Skryf uitgebring het, een van die eerstes, né? Yes. Ja, dit is scary om te dink. Is nou 2023, is 3 jaar terug. Dis 3 jaar Dis lang. terug. Wat het in hierdie 3 jaar vir jou gebeur? O, jette, ek het hoofsaaklik het ek klaar geswat en ek het begin werk, so ek is nou 'n jong werkende. Ek is so jammer. Ja, nee, ek klaar nie. Dit is heel lekker op sy eie. En dan ja, nou tackle ek die musiekding weer so 'n bietjie en ja. Ja. Dit is die musiekding het daarom aangehou met so 'n paar lekker shows en goeters, so dit was bal was aan die rol. Dit is nou net weer tyd om bietjie nuwe goeters op die rak te kry, so ja. Jy het baie gefokus, soos jy het 'n hele paar kere verhoog gedeel, musiek gemaak saam met Jade River wat ook al hierso kom kuier het en so. Het jy nou net gevoel dit is nou weer tyd om op tuis te fokus waar jou musiek uitkom? Ag, ja, ek dink vir my was dit nie net soveel om op my te fokus of iets nie. Ek het inteendeel, ek het saam met Jade River 'n liedjie uitgebring so rukkie terug. Maar vir my is dit net, ek wil net bietjie musiek maak. Dit is, as dit nou saam met mense is, dan is dit saam met mense. As dit op my eie is, dan is dit op my eie. So ja. Nou wanneer kry jy daai stilte tyd nou dat jy ook 'n werkende mens is om eintlik musiek te maak? Nee wat, as ek daar klaar maak by die werk, dan gaan sit ek bietjie met die gitaar en dan speel ek maar so bietjie en dan ja wat, oor naweke so op ry te ouma. So wat jy eintlik vir my sê is na jou 9 to 5 het jy nog 'n 5 to 9 ook. Ja, kom ons sê maar so, 'n lekker 5 to 9. I mean, as dit lekker is en dit laat jou groei, hoekom nou nie? En vir my is dit net soos van, kyk gou-gou hoe het ons albei gegroei. 3 jaar terug was dit my eerste jaar hier by Groot FM. Ja, jette. Kan nie, en hier sit ek nog steeds. Ons groei elke aand, ons deel die vibes. Maar ook 3 jaar terug was dit soos jou eerste keer by my en nou kan ons alweer praat van ons het skool klaar gemaak en ons werk en ons het tyd vir onsself. Ons het nie. Maar ons het tyd vir musiek en die vibes en al daai dinge. Is daar een ding is wat jy van jou musiekkant af geleer het in hierdie 3 jaar, wat jy gedink het, wow, ek het nog nooit so na my talente gekyk nie. Het iets soos dit vir jou gebeur? Joe, daai is 'n moeilike vraag. Ja, ek sou sê vir my die groot ding was gewees soos ek het toe ek is baie finietjie op soos, hierdie gaan nou vreemd klink, maar soos finietjie oor die goeders wat ek doen en ek wil hê dit moet like, mooi kom ons klink. noem dit goed wees. Jy's meticulous. En, ja, ek is, ja, daai is 'n mooi woord, meticulous. En dit is 'n probleem in musiek waar jy nie soos 'n regmerkie kry van 'n stamp van hierdie is nou reg nie. En dit is soos ek het agtergekom om so klein bietjie te kan net weer bietjie die kreatiewe kant van net te wees as dit mooi is en is lekker, cool, het moenie te veel daarop in hamer nie. So ja, dit is ietsie wat ek uitgefigure het of wel uitfigure soos ek aangaan. So ja. Is daar 'n liedjie wat al vir die laaste 3 jaar in die laai gelê het wat jy nou besluit het hierdie jaar is die jaar wat ek moet uitbring? Want almal het hulle skatkis van musiek wat hulle wegsteek vir ander mense. Ja, so daar is 'n paar liedjies in die laai, maar die probleem is die laai word kind of net voller soos wat tyd aangaan en ek gryp maar net wat ook al bo is. So ja, daar is goeders van 3 jaar terug in die laai, maar hulle lê tans onder. Ons wat nou eers die boonste goeders. Okay, en nou ons is hier vanaand om oor nuwe musiek te praat en dit is Hoe Mooi. Ja. Nou, wanneer dit kom by jou inspirasie, jy het laas keer ook gepraat van waar jy inspirasie vind. Vertel my weer, vertel bietjie vir, kom ek sê vir jou, weet jy hoekom ek so opgewonde dat jy is en ek het jy van lig af ook vertel, is dat die hoeveelheid kere wat skryf in my show speel, of dit nou 'n Saterdag aand, 'n Dinsdag, 'n Maandag, whenever, daar sal altyd 'n WhatsApp wees en sê van iets, wie ook al nou gespeel het, sê gou vir my wie is die kunstenaar, en as ek gaan check, dan sit wraggies waar jy met skryf. Dan is ek soos van, ag, so trots, een van my eerste onderhoude hier by Groot FM, en mense hou nog steeds daarvan. So, vir daai mense wat nou elke liewe keer vra, wie is hierdie persoon wat hierdie mooi musiek geskryf het en gesing het, waar kry jy daai inspirasie? Joe, ek voel hierdie gaan moontlik 'n teleurstellende antwoord wees vir die mense wat al vir 3 jaar wag daarvoor. Maar letterlik, ek sou sê enige plek. Dit is nie daar's nie 'n spesifieke ding wat ek soos kan op sê, ah, hierdie of dit of dat nie. Dis ek beskryf dit maar net enige iets wat my maar laat dink oor iets. Weer is 'n baie breë antwoord, maar dit is omtrent so spesifiek soos wat ek kan gaan. Die proses vir Skryf was byvoorbeeld baie baie anders geweest as die proses vir Hoe Mooi, wat weer baie anders was as al die ander liedjies wat ek al uitgebring het. So elkeen lyk maar anders en ek vat dit soos dit kom. So Wat ja. sien was soos vir die lekkerste proses wat jy al aangepak het? I mean, ek dink nie om in die aande wakker te word met 'n melodie in jou kop is die lekkerste nie, want dan hoe gaan jy weer aan die slaap raak, want jy gaan dan musiek wil maak? Of was daar so daai belaglike storie of crazy storie wat net altyd by jou sal bly van, oh, en dis hoe die liedjie ontstaan het? Ek het so een, ja. So ek het 'n liedjie op my eerste EP so 3 jaar terug uitgebring met die naam Claudia. En ek het gesit met hierdie soos liriek wat net nie wou werk nie. En dit was, ons het vir ons matriekvakansie gaan kamp, ek en 'n klompie vriende. En hulle soos, "Wat se liedjies het jy?" En ek soos, "Ek het hierdie ene, maar ek sit vas oor soos hierdie liriek wat nie werk nie." En ek soos, hierdie ding werk net nie. En dit was die lyn wat toe eventually daar ingeval het. Ek sal nou daaroor uitbrei, maar die ou sit toe daar, hy sit my en luister en hy so sê net, hy sê so net droogweg die lyn. En ek was soos, hierdie werk perfek. En ek vat toe die ou se woorde, ek speel dit, ek soos, wel, slaan my dood. Hierdie werk 100%. Woorde uit jou mond. Ja, dankie Hugo, jy is 'n champ. En toe die lyn was gewees, my groot ego staan nog soos 'n bloekomboom. Ek was trots, ek was sterk, maar hy was 'n byl. En ek het gesit en in buite konteks klink dit nou vreemd, Nee, maar dit gaan klink, luister die dit klink liedjie. of Hugo 'n digter moet wees. Daar sê, maar dit was soos ek het gesukkel met die konsep, soos ek was soos, ek probeer hierdie ding sê van like iets wat like moes verander het en hy soos, wat van die woord ego?" En ek soos, hierdie ou Hy het 'n punt. weet. Hy's co-writer sommer nou. Daar sê. Hugo ooit al weer vir jou goeie advies gegee? Nee, ek Oh, dink okay. ek dink dis dalk hoekom ek 3 jaar laas musiek uitgebring het. Ek moet die man op die lyn kry. One hit wonder van Hugo af. Sorry meneer. Sy tyd is verby gewees. Nou was dit tyd vir tuis. Hoorie, jy het 'n gitaar in die hand wat my verskriklik opgewonde maak. En jy het sommer al gesê jy gaan met die deur in die vertrek inval. Wat is die gesegde? Ek het nie nou 'n idee nie. Wel, dis die een wat ek gaan gebruik. Ja. So met letterlik met die hele lyf in die deur val 'n mens in die kamer in. En jy het gesê ook dat wel, jy het nie eintlik gesê nie. Ek het baie mooi in bold in 'n e-mail versoek dat Skryf vanaand gesing moet word. Net om weer eens vir die mense van Groot FM 90.5 wat elke liewe keer vir my vra vir hierdie liedjie, wil weet wie hierdie liedjie van waar hy vandaan kom. Hier is die persoon en hy gaan hom vir jou sing, maar met Skryf. As ons net weer 'n bietjie 'n recap kan kry van waar jy was in jou lewe met hierdie liedjie en hoe jy nou na hom kyk. Ek dink musiek groei ook saam met die kunstenaar baie kere. Ja, sjoe, Skryf het destyds toe ek het hom op hoërskool al geskryf en dit was soos een van daai liedjies het baie vinnig gebeur. Dit was soos as ek moet raai, was soos halfuur, 45 minute en toe het ek Skryf geskryf daai tyd en ek het dit maar soos, "Hey, hier is 'n lekker liedjie, ek hou baie daarvan," maar ek maar half op die back burner gesit en toe dit nou destyds tyd was om musiek uit te bring, toe is hy nou Toe sy nou toe is hy- bo toe in is hy bo in die laai en toe bring ek hom uit en jy toe vang hy traction en dit is soos die mense geniet hom as ek hom speel by shows en goed. So hy het gegaan vanaf soos, "Hey, hierdie is lekker," na soos, "Hey, hierdie is regtig lekker, hierdie is regtig lekker." Regtig goed, nie net lekker nie. So ek so lekker om weer te kan sê weer eens op Weksdae Vibes op Groot FM 90.5 vir Alt Fokus die keer. Hoof fokus is die man van die letterlike uur. Hy is hier tot 9 uur en dan is ons nog steeds partytjie diere en dan gaan ons dodo. Nee, ja, dis Dan is ons moeg. Stuys Nortjé met Skryf. Skryf jou woorde op die grond. Gooi maar jou gevoelens rond. Jy kan regtig maar my wêreld binnenkom. Los jou wasem teen die ruit en dan verf ons prentjies uit. As die druppels teen die venster afrol. Maar ek sien vir die eerste Keer weer lig. Ek sien jou lig. So ek skryf jou naam teen my mure uit. Ons is twee verlore mense wat nou saam die pad gaan kry. En los nou maar jou onsekerheid. Hierdie mense dink dalk ons is mal, maar jy verstaan my. Loop 'n myl om te verstaan, ons kan hier 'n lewe maak. Ek het hierdie dinge heeltemal oordink. Raak ontslae van wat kon wees, ek sou alles prys kon gee. Ek moes myself verloor om jou te kan vind. Maar ek sien vir die eerste keer weer lig. Ek sien jou lig. So ek skryf jou naam teen my mure uit. Ons is twee verlore mense wat nou saam die pad gaan kry. En los nou maar jou onsekerheid. Hierdie mense dink dalk ons is mal, maar jy verstaan my. Maar waar is alles heen wat ons ooit gevrees het? Ons kon heeltyd soveel meer gewees het. So ek skryf jou naam teen my mure uit. Ons is twee verlore mense wat nou saam die pad gaan kry. En los nou maar jou onsekerheid. Hierdie mense dink dalk ons is mal, maar jy verstaan my. Verstaan my. Ek verstaan, ek beloof ek verstaan. As hier nie geskryf was in hoërskool, kan ek nie wag om te hoor wat geskryf was. Wanneer was Hoe Mooi geskryf? So 2 jaar terug. Okay. Ja. By uit hoërskool uit. Ja, nie meer op hoërskool nie daarom. Ek kan nie wag om te hoor hoe klink 'n volwasse tuisnaartjie se skryfwerk is hierdie wat hierdie gebring het in uit hoërskooltyd uit nie. Ag, is so beautiful. Ons is nou weer terug met 'n tuisnaartjie vir jou alt fokus vanaand op Groot FM 90.5. Bly ingeskakel saam met my. En een wat soos een van die heel eerstes was wat 'n miljoen views gekry het vir Afrikaanse musiek op YouTube. Dit is Francois van Coke en Karen Zoid met Toe Vind Ek Jou. Nou, ek so bly ek het hierdie man gevind op my radar. Om te praat oor sy heel nuutste enkelsnit in die huis tuisnaartjie. Nou, hy het vir ons skryf gesing hierso. 'n WhatsApp wat deurgekom het van mense wat ek glo voel jy het baie lank laas gesien wat bietjie onaanvaarbaar is. O, jette. O, shucks. Ken jy 'n Shania? Ja, jette. Luister Shania hulle vanaand. Shania luister vanaand. Shania wil net hallo sê vir tuis, so sy sê hallo. Hallo. En sy sê ook net, dit is awesome om hom weer op lig te hoor en super opgewonde om nuwe musiek van hom te hoor. En dan sê sy ook happy birthday vir die 4de Januarie. Sê vir haar happy birthday vir die. Jacques, ek vergeet elke jaar 3de of 4de of 5de Januarie. Ons verjaar baie naby aan mekaar en ek sak Okay. Is jy die 4de? Ek is die 4de, ja. So dan sy nie die 4de nie, maybe sy die 3de. Ja, een van daai. Baie geluk, Shania. So of voor jou of na jou, maar sy luister. Of die 2de dalk. Shucks, ek kan nie onthou nie. Ek voel nou baie sleg. Ek het nie probeer om jou uit te haal hier op radio nie. Jy het dit self jouself. Ek het hierdie oor myself gebring, maar dit is oukei. Is fyn. Ons vat hom vas, maar hoe lekker is dit om te weet dat jou ondersteuningssisteem nog ook so wyd verspreid is. Al praat, ag, jy weet, die lewe is so gejaag, hoor. As jy nie meer in daai groepie is van skool en hoërskool, was lekker, want jy het net met daai mense gepraat. Nou is hierdie een is in die Kaap, daai een is oorsee, hierdie ene bly nie meer hier nie, daai ene het nie meer foon nie, dit is verskriklik baie keer. Maar hoe lekker is om te weet dat jou ondersteuningssisteem ook nog so solied kan wees, maar al is dit so wyd verspreid? Ja, ag, dis baie lekker. Ek dink dit is maar soos 'n ou ouer word dan, joh, sê ek asof ek baie oud is, maar Net wysheid is okay. Soos 'n ou ouer word. Mense skiet maar almal in hulle eie rigtings en ek dink ek is nogal bevoorreg in daai opsig met die bietjie musiekgemakery, soos ou kry nogal kontak gehou met 'n paar mense, soos mense met wie jy lanklaas gesels het, kry jy partykeer die kans om weer mee te gesels deur iets soos musiek en dit is nogal cool, soos Ja, dis lekker. En van jou mense wat jy ontmoet het te danke aan musiek? Waar vind jy jou hart binne hulle? Nee, ek dink dis ook vir my 'n cool deel daarvan. Dis nie net soos musiek laat jou in kontak bly of wel as gevolg van musiek kan jy in kontak bly met 'n klompie mense nie. Dit is ook jy ontmoet regtig cool mense. En daar's regtig cool mense wat soos ook saam met 'n mens musiek maak wat jy kind of maar ontmoet deur dit en ja, mense in die industrie, mense by radiostasies en dinge. Dit is altyd lekker om mense te ontmoet en ag, dit is net great om die mense te ontmoet, te leer ken en te sien. Ja. Ek het jou raak geloop by 'n verjaarsdagpartytjie, ek dink soos 'n jaar of 2 gelede. En ek het ook vir Inge ontmoet. En sy is 'n fantastiese mens. Sy het 'n WhatsApp gestuur. Is dit? En sy sê, ja, Vernet, soos wat jy kan hoor, is ek maar die een wat namens tuis en ons die mense se verjaarsdag onthou. Ja, dankie. So lekker as jy ook die liefde van jou lewe jou admin kan Daar maak. sê, dit is great. Dit is wonderlik. Jy moet baie geëerd wees, want jy trek inspirasie van julle verhouding. Ja, lewe is lekker. Jy kry iemand wat altyd sal maak dat jy nooit 'n persent of iets vergeet by 'n partytjie nie. Iemand wat die Google Calendar onderhou. Daar Dis sy. goed. Jy sien, sy verdien baie meer as net 'n, ja, nee. Chocolates vanaand op die bed, meneer. Ah, ek sal een of ander plan maak. Hoeveel koffie hou sy van? Sy hou van almal. Almal hulle van al die almal. bogenoemde. En Shania sê jy het dit gemaak, dit was die tweede. Yes, ek het geweet daai tweede daarvoor. Het hom. Okay, weet jy wat, nee, is so lekker dat ons oor nuwe musiek kan praat, dat ons jou kalender kan uitsorteer vir die jaar en net ook kan sien wat vir die res van 2026 gaan voorlê. So voordat ons nou praat oor die jaar wat gaan voorlê, kom ons praat oor Hoe Mooi. En ook net, en dit is so cliché, maar ek dink jy dit self so as prins opgestel, dat as iemand van die liedjie praat, gaan hulle vir jou sê, "Hoe mooi is die?" Daai was regtig nie as prins nie. Inteendeel, dit was iets wat ek gehoor het, het so, shucks, is hierdie die regte naam vir die liedjie? Want jy wil nie nou daai ou wees wat dit doen tipe ding nie, maar Toe doen jy dit in elk toe doen geval. ek dit nou maar, van is al naam wat eintlik by die liedjie gepas het. So ja. Maar hoe mooi. Ja. Kan nie anders. Dis pragtig. Dankie baie. Nou gaan ek dit nou maar net so sê. Waar wil jy iemand hê terwyl hulle hierdie liedjie luister? Moet hulle toegesluit word in 'n vertrekkie, stilte tyd hê in 'n hoekie onder 'n kombers? Moet hulle hardop sing in hulle kar? Moet hulle besig wees om te huil soos hulle gym, want dit is nie net die weights wat seermaak nie, maar die hart ook. Soos, where Oeh, are jette. we? Jo, daai's baie opsies. Ek het baie scenario's gegee. Ja, ek dink moet 'n ABC hierso. Nee wat, ek dink ek sou graag nie, ek dink nie ek wil actually voorskryf soos vir iemand. Ek dink die liedjie kan op 'n paar maniere vir mense verskillende dinge beteken. Ja, toe ek die liedjie geskryf het, was dit dit kan baie maklik oorkom as 'n liedjie van soos half verlang of iets van die aard. So 'n bietjie van 'n hartseer angle op daai, maar toe later, soos wat ek nou 'n bietjie meer het gespeeld en so, te besef ek is ook kind of 'n bietjie van 'n hoopvolle liedjie en 'n uitsien liedjie, so ek sê. Ek voel dit is 'n baie kriptiese beskrywing, maar so breed as wat ek hom. Om so omvattend soos wat ek dit kan sê, kom ek sê so. Ek dink dit sal 'n bietjie meer sin maak as mens nou die liedjie hoor en alles, maar dis nou so sake. Nou so sake. Maar vir jou was dit amper soos daai stilte tyd in 'n kar waar hierdie gekom het. Een van jou prosesse van vele. Ja. Nou sê vir my, hoe lank was daai rit dat jy nou 'n hele liedjie konsep kom uitdink? Dit was 'n hele rukkie. Dit was so wat, ek het gery van Tzaneen af, deur Witrifuur toe vir 'n gig. En ja, dit was langs daai pad en soos wat ek maar gery het en goeders gesien het, het ek maar half nota daarvan gemaak en ja, die aand toe ek daar aan die ander kant stop, toe gebeur dit en toe ja. En toe is dit nie net 'n vertoning nie, toe is daar nog 'n vooruitsig en notes op die foon gemaak word en dit is maar hoe dit werk. Die hele ding en ek het die volgende dag by die gig die liedjie gespeel. Oh, sommer die volgende dag Ja, die al? volgende dag. Toe is ek Tjoef, soos ja, toe is ek soos, kom ons toetsbestuur hom. As ek nou moet terugdink, ek gaan 'n wille raai vat en sê ek het heel moontlik een of ander woorde vergeet, want dit is altyd baie meer ambisieus as wat dit wys is. Maar dit gebeur. Het die mense gereageer soos wat jy gehoop het hulle reageer of hulle was soos van, oh, dis nou mooi? Shucks. Ek dink dit was 'n heel positiewe reaksie, want dis nou mooi is vir my 'n baie positiewe reaksie en Ja, so. ek love dit ook, né? En ja, ek dink daar was so 'n paar mense wat heel in hulle noppies was met die nuwe liedjie. Hy's mooi. Dis ek soos, dankie. Is ook sy naam. Ja, die nuwe liedjie. Hy het nog nie 'n naam nie. En toe kom jy by Hoe Mooi uit en jy sê nogals dit was die enigste wat daarby gepas het. Ja. Hoekom voel jy so? Shucks, dit is maar die omvattende idee. Ek dink ook weer eens, ek wil nou nie heeltyd die blikkie by die pad afskop en sê as ons die liedjie luister, sal dit sin Ons maak gaan hom nie. letterlik nou luister, so dis fyn, laat hy sin maak. Okay, wonderlik. Nee, ek dink dit was ja, dis daai wat ek gesê het van die uitsien deel tipe situasie. Waar dit nie 'n ding is van ag shucks, kyk kind of hoe is dinge nou nie. Dit is soos, hoe mooi sal dit wees en jy sien uit na iets en dit is ja, dit is kind of die main idee daar agter. Wel, ons sien uit na die naweek. Dis mos ook iets om na uit te sien. Ja. En as jy graag 'n nuwe tune op jou naweek speellys wil hê, dan dink ek jy moet 100% Hoe Mooi op daai speellys sit. Of dit nou is dat jy gaan braai, of dit nou is dat jy gaan. Wat kan 'n mens nog oor 'n naweek doen? Ek het maar so min naweke. Gaan braai, vriende gaan sien of in die bed bly. Dis jou tune vir die naweek. Ek het letterlik nou net gesê dis 'n klise om te sê, maar Hoe Mooi van Tuis Nortjé, nee, Nortjé op Groot FM 90.5. Ek kan nie eers praat wanneer ek na jou musiek luister nie. Dit laat my net so goed voel. En jy voel nog asof daar 'n vooruitsig is in die lewe, hoor. Ja, wat? It's just there. Is dit nogals die mik vir jou vir die volgende paar liedjies, want ons het al gesê daar's 'n hele paar wat maybe uit gaan kom wat nou al 80% daar is. Ons het nou 'n bietjie van lig af daaroor gepraat. Maar het jy al 'n pipeline? Het jy ten minste al 'n tydlyn vir jou pipeline? Nee, jy het nou daai gaan die volgende liedjie wees. Tydlyn vir jou pipeline. Daar's hy. Okay. 'n Ek is nou die nuwe Hugo. Daar's hy. Daar's hy. Getting your admin together. Daar's hy. Ek gaan 'n liedjie daaroor skryf. As Inge sal deurkom. Nee, wat se naam? Nee, so daar's nog nie 'n vaste tydlyn en goeters nie, maar ja, ek line die liedjies op en ek my tydlyn is so gou as wat hulle klaar is en so gou as moontlik en ja, dan tackle ons dit van daar af. En as iemand vir jou op 'n verhoog wil sien en ons wil nie noodwendig Witrifuur toe ry nie, want ons weet nie waar dit is nie. Dis 'n baie mooi view. Dis lekker. Ek weet nog steeds nie waar dit is nie. Waar moet ek gaan? Nee, al my goeders laai ek op social media. Ek sou voorstel as mense soos belangstel om shows te kom kyk of om my in die hande te kry om so iets te gaan doen. Ja, kontak my op social media. Dis net soos as jy Tuis Nortjé intik, dit is daar en ja, stuur my 'n boodskap of hou dit dop. Ja. Ja. Dis wat ons moet doen. Dis die som totaal. Dit is die som totaal wat ek hier daarvan. Love hoe straightforward jou admin klink. Meanwhile voel ek is nie die een wat dit lees nie. Ek is actually die een wat dit lees. Dis hoekom dit dalk partykeer so 'n daggie of twee vat vir die antwoord om terug te kom. Maar Tuis Nortjé op elke liewe platform van Facebook, Instagram, TikTok, everywhere. Ja, ek probeer. Vertel vir my 'n bietjie, waarmee gaan jy afsluit vanaand vir ons? O, wat ek nog gaan speel. Ja. Ah, hierdie is 'n baie lekker liedjie. Ek Ek grap altyd by shows en dan sê ek vir mense, hulle moet dink aan hulle gunsteling Afrikaanse liedjie of die beste Afrikaanse liedjie daar buite. En dan sê ek vir hulle, hulle is heel moontlik verkeerd, want ek is vas oortuig hierdie is die beste Afrikaanse liedjie ooit. En ook die tweede beste Robbie Wessels song ooit. Tweede beste. Ja, dit Nie beste nie, tweede beste. Ja, sommer net ja, so hierdie is 'n ek gaan vir julle afsluit met 'n baie mooi Robbie Wessels nommertjie. Oh, gaan vir goud. Daar sê, kan ek maar go? Go for it. As ek net meer kan droom van die wind in die takke van die ou wilgerboom op die plaas. Ek sou alles verruil om weer Sondag na kerk saam met Remy te huil vir oulaas. Maar ek wens ek sien weer vir die eerste keer die suiderkruis. Ek wens my oupa kan weer Halley se komeet uitwys. Soos 'n kindjie na 'n kinderbybelprentjie kyk, wil ek vir oulaas weer die stofreën op die grondpad ruik. Kan Pinocchio asseblief nou uit daai walvis klim? As hy die se oupa net sy snor wil trim. Ek wens ek kan heel Sogerson laat beter voel. Ek wens die reën wil weer die grondpad op die plaas verspoel. Mama kook vir ons bokmelk vanaand, smelt vir ons kaas in die pan. Vertel vir my weer, hoe kry hy die so seer? En waar kom tou tou vandaan? Maar as ek net weer kan glo, soos 'n kind kan vertrou, daar's engele daarbo wat ons bless. Maar as ek net weer kon kyk hoe die vlei begin loop en hoe jou mielies weer mooi lyk, John West. Maar ek wens ek sien weer vir die eerste keer die suiderkruis. Wens my oupa kan weer Halley se komeet uitwys. Soos 'n kindjie na 'n kinderbybelprentjie kyk, wil ek vir oulaas weer die stofreën op die grondpad ruik. Kan Pinocchio asseblief nou uit daai walvis klim? As hy die se oupa net sy snor wil trim. Ek wens ek kan heel Sogerson laat beter voel. Ek wens die reën wil weer die grondpad op die plaas verspoel. Maar as Remy se apie dan dood, of speel hy nog steeds toneel? Pa is nonna al terug, is dit reën in die lug, of het ek myself net weer verbeel? Maar ek wens ek sien weer vir die eerste keer die suiderkruis. Ek wens my oupa kan weer Halley se komeet uitwys. Soos 'n kindjie na 'n kinderbybelprentjie kyk, wil ek vir oulaas weer die stofreën op die grondpad ruik. Kan Pinocchio asseblief nou uit daai walvis klim? As hy die se oupa net sy snor wil trim. Ek wens ek kan heel Sogerson laat beter voel. Ek wens die reën wil weer die grondpad op die plaas verspoel. Ek wens ek kan heel Sogerson laat beter voel. Ek wens die reën wil weer die grondpad op die plaas verspoel. As dit die tweede beste is, nee, wat klassifiseer jy as die beste? Leeuloop. Way to lift the mood, meneer. Tuis Nortjé met Robbie Wessels se Hy se Komeet. Verskriklik baie dankie dat jy kom jol het vanaand. Baie dankie dat jy jou talent en jou stem kom deel het. Ek het vir 'n bietjie gevra, voel jy oor Johanneskerk orrel? Ja, nee. Nee. Nou, ons moet 'n classic kies vanaand om ons alternatiewe show af te sluit. Nou, ek gaan vir jou drie opsies gee. Sien? O ja, hierdie klink lekker. Ek het vir jou Johanneskerkorrel, Die Ander Kant. O ja. Johanneskerkorrel, Hoe Ek Voel. Ah, classic, ja. En ook Kan Ek Gaan en Sê Johanneskerkorrel, Hillbrow. Jo. Dis 'n baie moeilike opsie tussen B en C. Die Ander Kant, Hoe Ek Voel of Hillbrow? Ek is 'n sucker vir, shucks, kom ons gaan vir Hoe Ek Voel. Daai is 'n wenner. Ek is nogals baie trots dat jy daai een gekies het. Ja. Nou om ons af te sluit, gekies deur Tuis homself. Dit is Johannes Kerkorrel se Hoe Ek Voel en ek voel dat ek nie eers nou lus is om te gaan slaap nie. Ek voel nou verfris en reg vir die aand en ek gaan maybe nou gaan vrugte sny. Dis weird, maar dis al wat ek nou kan dink. Van my kant af, wees 'n fees, wees 'n vibe en wees net jouself. Tot môre toe, want dan is dit Vrydag. Dis oor en uit. Bye. Groot FM 90.5.